Daar is niks wat kan vergelijken met die vrede wat kom vanuit die wete dat mijn offer was volmaak. Als jij gekomen het bij die priester, dan moest jij jou offer brengen, mijn broer. En met wat de offer kom jij? Ik kan niet staan met die lam, wat voor mijn geslag was. Dus al offer wat ik heet, dat is geen ander offer. Hij zei daar is geen ander offer nie, wat ons zonde kan wegvatten. Die Bijbel sê in Hebreërs 10 vers 14, dier een offer, het hy verewig vervolmaak, hulle wat in hom geloof. Lief my sê, ek is volmaak, in my werke nee. Maar in die werk van Christus was een volmaakte werk, aangaande my rede. Halleluja. Hoe anders kan ons leef? Hierdie evangelie, weet jy hoekom preek ons hier? Want hierdie woord, wat help het? Ek glo hierdie woord, maar hierdie woord behoort aan jou. Nou, sit ek by die huis en bly stil met iets wat aan jou behoort. Dit is die evangelie aangaande jou redding, 2000 jaar terug. Dis hoekom daar 'n passie in ons harte is om hierdie woord te verkondig. Vir alle mense, wanneer ook al ons kan, soos Reinhard Bonnke sê, we want to waste our lives for this gospel. En is nie eers ons effort nie. Lekker. Wil het doen. Ons wil die woord verkondig. Ek wil my gesin gebruik, my vrou, my kinders, alles, om hierdie woord te verkondig. Daar waar jy is in jou werk, kyk man, daar plek waar jy werk, weet jy hoekom werk jy daar? Net vir een rede, net om jou aan die lewe te hou, vir jou dak oor jou kop te gee, so dat jy vir die wat om jou is, hierdie blye boodskap kan verkondig. Jy het gedink, jou visie is jou werk, nee, jou werkse visie is jy. Kan nie, man. Nee. Jy het gedink, jou werk is jou visie, jy maak jou besigheid jou visie. Ek wil vir jou sê, God, die visie, sy besigheid is jy, om vir jou te voorsien, so dat jy in die lewe kan bly, so dat hierdie woord verkondig kan word. Want binnen ons brand daar een ding, Paulus sê, hy sê, die liefde van Christus dring my, want ek is oortuig van hierdie ding, as een gesterwe het, dan het allemaal reeds gesterwe. Dit beteken, ek het net een oortuiging, toe Christus sterwe as een wet mens, toe is daar niemand op hierdie planeet meer, wat nodig het om die wet na God te gaan nie. Elke ou het in hom gesterwe, wanneer het kom by die weg tot God deur jou werke. En ek weet het, sê Paulus, daarom, dit is Godse manifestatie van liefde. Daarom wil ek vir allemaal dit vertel, dat hulle daar liefde kan voel. Nou wil ek vir jou sê, die liefde van God is hierin gemanifesteer, dat hy sy seun gegee het, so dat ons nie deur die wet geregverdig kan word nie. As jy nie kan glo, dat jy nie deur die, dat jy, as jy nie kan vat en sê, ek glo, dat ek nie deur my werke geregverdig is nie, wil ek vir jou vandag verklaar, my broer, jy het nog nooit gevoel hoe dit voel om liefgehad te wees. Nooit gevoel nie, nog nooit. Weet nie wat het is nie, is een foreign concept, mens kan het nie vir jou verduidelik. Is nie omdat die sleg is nie. Maar ek wil vir jou sê, aanvaar sy liefde vir jou. Die Bijbel sê, die liefde van God was hierin gemanifesteer. Kom ons lees het in Johannes 4. Nou kan jy sê, maar Bertie, maar die Bijbel sê, geloof sonder dade is dood. Precies. Hoe kan jy sê, jy glo in hierdie goeie nuus, dan wil jy geregverdig word deur jou werke? Dan is jy geloof, die geloof moes die dade nie. Hoor julle wat ek probeer sê? Kom, ek sê dit weer. As ek vir jou sê, geloof sonder dade is dood. Hy skryf in Jakobus 1, skryf hy dit. Hy skryf vir wie? Vir die 12 stamme wat verwyder is. Met ander woorde, vir wie is dit? Vir die jode. Hy skryf vir die jode. Jode, ek wil vir julle sê, geloof dat Jesus jou enigste regverdiging is, sonder die werke daarvan, is dood. Want hulle het geglo Jesus die enigste regverdiging, toe hulle nog steeds diere gaan offer. Toe sê jy, hoe kan jy sê, jy geloof, Jesus is jou enigste weg, dan gaan offer jy nog diere. Jou geloof het nie dade nie, dan moet jy ophou om diere te offer. Anders jy geloof die dade nie. Nou sê jy, maar die Bijbel sê, jy moet daders wees van die woord. Ja, nie daders van die wet nie.
daders van die logos, van die woord. Kom ons wees een dader van die goeie nuus. Jere, een dader van die goeie nuus is een ou wat sê, I believe, you've done it for me. Ek glo dat die Here en vanuit Christus wat in my is, is die oorsprong van my lewe. Dis een dader van die woord. Maar die probleem is, ons concept van woord is die wette. Nee, nee. Die woord is wat God probeer sê het deur Jesus. Sê jy glo. Jy was een persoon wat man, jy het net skaapchops geëet die hele tyd. Nou sê ek vir jou, luister, jy het een hartprobleem. Nee? Jy moet op een skaapchops eet. Jy het een hartprobleem. As jy reg gaan eet, dan gaan jy kan langer lewe. Nou sê jy vir my, ek glo dit. Maar jy hou aan skaapchops eet. Dan beteken jou geloof vir jou niks nie. Hy kom en hy sê vir die Jode, Jode, julle sê, julle glo dat Christus die enigste weg tot redding is, maar julle doen nog steeds die werke van die wet om daardeur geregverdig te word. So jou geloof het nie dade nie. Want jy moet onthou die dade wat hulle gedoen het daai tyd was, hulle het sekere klere aangetrek, hulle diere geoffer, hulle sekere offers gehad, tempel toe gegaan, en al die goeders om regverdig te wees voor God. Dit was goed wat jy moest doen om regverdig te wees voor God. Nou sê hulle, besnydenis bijvoorbeeld. Jy moest jy laat besnyd om deel te wees van die volk van God. Nou kom jou en sê, nee, ek is deel van die volk van God, omdat Christus my deel gemaakt het, dan gaan besnyd hy sy kind. Sê, jou geloof het nie dade nie. Want die beroep jy nog steeds op die wet tot gerechtigheid. Dis wat hy bedoel het, ja. Precies net dit. Want die kom te gelees hoofstuk 1. En hoofstuk 1 sê hy baie duidelik, hy sê daar so, julle, die context was letterlijk die verstrooiing van die kerk. Die ouwens was verskrikkelijke vervolg, Jerusalem was, die verwoesting van Jerusalem 60-70 na Christus, die kerk is in verwarring en verwoesting, verskrikkelijke vervolging breek uit in die kerk, toe sê hy, wees blij as jy in die vervolging is, want die vervolging was as gevolg van die woord, hy sê, want Christus sal jou kracht gee in daardie tyd, en die hoop wat daar is, wat die terugkomst van die Here is, wat verheerliking is, sal tot vervulling kom, dan gaan hy aan, dan sê hy, maar het help nie, jy sê, jy is een hoorder van hierdie woord en nie een dader nie. Met ander woorde, jy hoor hierdie woord van genade, maar omdat al versoek en vervolging kom, omdat jy die wettiese systeem nou verwerp, en in Christus glo en jou kind nie meer laat besny nie, en nie meer dit nie, en nie meer diere offer nie, nou wil jy doodmaak, nou sê jy nee, ek gaan maar nog steeds al die offers doen, en sê maar net te glo in die werk van die Here. Want jy geloof nie dade nie, beteken vir jou niks. Dis die context, maar wat ons gedoen het is, ons het gesê, geloof sonder die werke van die wet. Nee, geloof versterk jou dade. Geloof versterk jou dade. Wat ek wel glo is dat die dade kan een bevestiging wees van jou geloof. Dit kan wel wees. En as jy heeltyd in sonde lewe, dan sal die vyand kom en hy sal vir jou sê, man, hoe kan het waar wees wat jy glo? Want kyk wat gebeur in jou lewe, en dan wil hy jou weer veroordeel, en dan, dis die groot versoeking, dan gaan hy vir jou sê, verander jou lewe om te bewys jy is reg voor God. Nou val jy in die eindelike sonde, om jou lewe te probeer verander om weer reg te wees voor God. In plaas van om net te kan sê, miskien ek hierdie sonde in my lewe, Here, hierdie sonde is nie een aanduiding van wie ek is nie, ek wend my tot die oorspronkelike design wat u my gemaakt het, en ek kyk, die Bybel sê in Jakobus, sê hy ook daar, so 2, sê hy, hy wat kyk in die volmaakte wet van vrymaking, en nie vergeet wat die type mens hy is nie, is een dader van die woord. Maar wat ons kyk nie in die volmaakte wet van vrymaking, die mense kyk in die wet van Moses, en in harde werk, en dade, en dan kan hulle nie vrykom nie. En hy sien, want die wet openbaar jou sonde, dan sien hy die hele tyd, ek kan nie, en dis ook om jy nie kan nie. Maar as jy kan besef, jy is volmaak vrygemaak, sal die volmaakte vryheid in jou leven manifesteer. Ons lees gedaan 1 Johannes 4. Ons het nog so 15 minuut, dan kan ons 'n bietjie vraag antwoord. Vers 10, hy sê, hierin is die liefde. Met ander woorde, hierin is die liefde. Hierin is water. Kom ons sê, hier is die enigste water op die planeet. Hierin is hierdie water. Jy kan op 'n ander plek gaan soek, broer, as die water nie. Hierin is water. Ok, hierin is die liefde. Vers 10. Nie dat ons God lief gehad het nie, maar dat God ons lief gehad het en sy seun gegee het as die versoening vir ons sondes. So, waar gaan, kyk, as ek wil water proe, dan moet ek die uitdrink, want is hierin.
So as jy wil liefde proef, waaruit moet jy dit voel? Net uit een plek. Om te verstaan dat hy die versoening was vir ons sondes. Dis waar die liefde is. Nie dat ons God, daar is nie die ervaring van liefde en hoe lief jy God moet hê nie. Daar is nie die ervaring van liefde en hoe lief God jou het. Ek sê nie, jy gaan nie God lief hê nie. Ek meen, as jy goed, ek sê vir jou, maar my vrou gaan my nie terug lief hê nie. Die liefde wat sy terug het, sy oorsprong, kom vanuit my vir haar. Dis hoe dit werk. Hoe liever ek haar het, hoe liever het sy my. Net so met God. Hoe liever jy kan sien God vir jou is, hoe meer gaan jy sien kry om terug lief. Want waar gaan die liefde vanaf kry, behalwe by hom, want hy is die enigste liefde wat daar is. Hy wil sê, God is net een. Een drie enige God. That's it. Hierin is die liefde, en hierdie woord, dat hy ons met hom kon versoen het. Die Bybel sê in 2 Korintiërs 5, sê hy sê, aan ons is dan nou gegee die bediening van versoening. Dat God in Christus ons misdade nie toegereken het nie. Ons het nie een bediening van jou misdade word nie toegereken nie. Ons het nie een bediening om te dink, om mense te leer hoe hulle gestraf gaan word deur God nie. Die bediening wat ons van God ontvang het, is die bediening van hoe God hom met die wereld versoen het, deur nie hulle misdade toe te reken nie. Hy sê, dan kom ons as ambassadeurs van God, en ons pleit by julle. Versoen julle self nou met God. Kom, ek verduidelik het vir julle so. Het is een man en een vrou wat skei. En, ach man, nou was, man, kyk, egskeiding altyd kan het evenveel redes. Hier skei hulle. En die man besluit, of sê maar die vrou besluit, man, ek vergewe my man, ek sê die ding achter my. Jy weet, en sy sê vir die prokureur, hoor, sy net my man laat weet. En vir hom sê, kom ons los julle ding. Sê, hy het half en neek. Dan sê sy, ek vergewe jou. Ek vat hy veroordeel, die sonde, ek reken dit jou nie toe nie. Omdat ek die sonde jou nie toereken nie, is het asof jy nog nooit gesondig het nie. Daarom is daar van my kant af geen scheiding meer tussen jou en my nie. Nou sê die prokureur vir die man dit. Wat is die woord vir die man? Man, wil jy nie nou jouself met haar versoen nie? Met ander woorde, wil jy nie nou ook toelaat dat hierdie ding, hierdie sonde, nie meer scheiding bring in jou hart tussen jou en jou vrou nie? God sê, die sonde wat daar was, wat was die sonde, dat ons dier ons werke geregverdig moet word, het hy weggeneem. Ek het my kom vereenselwig met jou, ek het na aan jou gekom. Wil jy nie nou ook toelaat, dat dit wat in my hart is, sê die Here, ook in jou hart is nie. Dat daar nie meer skeiding is tussen ons twee nie. Dis die evangelie van goeie nuus. Dis die evangelie van goeie nuus. Dis wat die Here kom doen het, om ons te kom vrymaak. Dit is die enigste bediening wat die kerk het aan die wereld. Ek sê nou vir jou, daar is die ander bediening. Daar is net dit. Jy kan dit toepas in jou finansies, morgenoggend gaan ek preek oor finansies. Dan gaan ons hierdie woord toepas in finansies. Dit is skokkend, mense. As jy kan sien hoe vry God jou gemaak het, wat sy vryheid jy het tot sien, vry van jou werke. Kan het so makkelijk wees? Ja. Maar dit is te goed om waar te wees. Dis ook om Jesaja sê, hy sê, who has believed our report? Wie het ons geglo? Wie glo ons? Daar is oudste mense profeet wat geskryf het, ek weet het nie waar geskryf het, en hy het gesê, Here, kon u dit nie moeiliker gemaakt het, dan sou hulle dit geglo het. Toe sien hy profeties wat in die Nuwe Testament gebeur. Die vraag is, hoe lyk, net vir die kamera, die vraag is, hoe lyk die lewe van 'n Christen wat die genade aanvaar het? Kom, ek lees vir jou. In Galasiërs hoofstuk 5, vers 22. Ek gaan vir jou twee goed lees, hoe lyk die lewe van 'n persoon wat die genade nie aanvaar het nie, en lyk die persoon van lewe wat die genade wel aanvaar het. Galasiërs 5, vers 22. Hy sê, maar die vrug van die gees, nou,
Wat, onthou wat ons vir julle geleer, wat is die gees en wat is die vlees? Die vlees is om in jou eie werke geregverdig te word. Die vrug van dit, die uiteinde van dit. En die uiteinde van die gees, met andere woorden wat ek nou verduidelik, die gees wat in jou kom woon en om dit te kan glo. Die vrug van die gees is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelijkheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Teen sulke dinge is daar nie eens 'n wet. Kyk, dit is partykeer moeilik om te kan sê, wat moet ek nou weer doen? Okay, Heer, ek hoor hierdie goeie nuus, wat moet ek nou doen? Wat gebeur is, jy moet ontdek wat Christus gedoen het, dan, nou wil ek vir jou dit sê, terwyl jy dit nou hoor, soos wat ek het nou vir jou preek, is soos 'n saaikie wat in jou hart gesaai word. En ek wil eintlik sê, hierdie goeie nuus was al lank al, deur iemand anders al, in jou saad, daai saad in jou hart gesaai. Ons kom gooi net water. En nou gaan hy plant begin ontkiem. Dan gaan hy nog hoor van dit. En dalk nog 'n CD luister, of hierdie goed weer luister. So as jy het luister, gaan hy vind hoe daai plant begin groei. En hy sal sien hoe Christus in jou gestalte vind, in jou dade. En dit is hoe ouse lewe lyk. Dis die lewe. Kom, ons gaan net gauw na vers... Vers 19. En die werke van die vlees is openbaar. Of die vrug van die vlees. Namelijk overspel, hoerery, onreinheid, ongebondenheid, afgoderij, towery, vijandskap, twis, jaloesie, toornigheid, naaiwer, tweedrag, partijskap, afguns, moord, dronkenskap, brasserij en dergelike dinge. Dis die vrug van om deur jou dade te probeer. Vra vir Adam en Eva. Hulle het gesê, kom ons weer met dade geregverdig, en wat was die vrug op die ou end van dit? Jy moet my sê, wat is die vierde gebod? Ek ken nie die wet nie. Wat is die vierde gebod? Die Sabbatdag. Ek het ons net nog gesê wat die Sabbat is. Die Sabbat is die dag van rus, toe God gerus het van sy werk. Die rus van God, die Sabbatdag, was nie God wat moeg was, toe rus hy nie. Die woord rus daar in die Grieks is, ach in die Hebreeus, is die woord om te sê, ek het klaar gewerk, daar is nie meer werk oor nie. Ek het opgehou werk. Dis wat het eintlik is. En dan sê die Bybel, dat die oud-testamentiese dinge was een skadu van die dinge wat sou kom. Maar nie die, it was a shadow of the things to come, but not the substance. Sê nou in die Engels. So wat moet eenvoudig te maak. In 6 dae het God alles gemaak. En die 7de dag het hy gerus. En die grootste wet in die Ou Testament was die Sabbatswet. Omdat dit in die Nuwe Testament die grootste rol speel. Dis 'n skadu van die grootste ding, dat ons nou rus van ons werke. Want in 6 dae het God alles gemaak. Toe Christus op die aarde was, toe hy hier gekom het, het hy gewerk. Jesus sê, terwyl dit dag is, moet ek werk. Want as die nag kom, gaan niemand werk nie. En dan praat hy ook weer van sy, ach, as 'n klomp beeldspraak in dit. So, Jesus het gekom om te werk, toe hy in daai 3 jaar, in daai 30 jaar wat op die aarde was, vir al die laaste 3 jaar, het hy kom werk. Toe hy klaar is, hoe sê, dis volbring. Nou kom hy in Hebreërs 7, en nou sê hy mense, Hebreërs 4, sê hy, kom ons tree in die rus van God in. Met ander woorde, dat die werk klaar is. Dis die Sabbatsrus van God. As jy elke saterdag of sondag, baie van die ouwens deesdae neig na die saterdag toe, as die sondag, weet julle waar kom die oorspronkelike sondag vandaan, en nie die saterdag nie. Dit was mense wat gesê het, ons het 'n dag waar ons by mekaar kom, jode, net na die Christus opgevaar het en die evangelie begin, op die sondag, by mekaar beginne kom, om te kan sê, ons distansieer onsself van die joodse systeem, wat op die saterdag by mekaar kom. Wat die ou Sabbat was. Ons vier die opstanding van Christus. En toe sê ons kom op die sondag by mekaar. Ons sondag. So dis, die Sabbat is eintlik die rus van God. Om te kan sê, Godse gedagtes rus op die kruis. As ons een skuldenaar, as jy skildery maak, as hy sy kwas neersit en sy klaar is, is dit nie omdat hy moeg is nie, is omdat die skildery volmaak is. Toe God rus, toe Jesus gaan en hy gaan sit aan die regterhand van God. Die Joodse gebruik, as hy gaan sit, het beteken, ek gaan nie nou werk nie. Ek rus nou.
Toe Jesus gaan sit het, vir ewig aan die rechterhand van God, was het beteken het, vir ewig is die werk klaar, ons leven nou in die Sabbat van God. Dis wat het is. Vierde gebod. Dis ook om ek sê, Jesus was die vervulling van die wet, hy is die vervulling van die vierde gebod. Die Bijbel sê, jy sal geen ander gode voor my bring nie, hoekom sê hy dit? Want as jy dier jou eie kracht, soos een God wil wees, dan bring jy aan een God voor God. Daarom sê, daar is een God, daarom sal ek in jou een God wees. Ek sal in jou God wees, zodat net een God is. Elke dag. Want ons is in die Sabbats rust van God. Met mense, een dag toe ek ook dit gehad, wat mense met dit vraag, die beste wat ek kan antwoord op dit is, om te kan sê, hoekom gebeur ongeluk in hartie van goeders? Want ons bly nie in die hemel nie. Ons bly op die aarde. En hier is een gebroken aarde. En die Bijbel sê, ons het een hoop. Daai hoop is die terugkomst van Christus, waarin daar een nieuwe hemel en nieuwe aarde sal wees, waar mense nie in mekaar vasjaag nie. Allemaal op hierdie planeet is nie geesgelei nie. Goed val op mense. Ongelukke gebeur hier. Die dood en die siekte wat daar is in hierdie wereld, sy oorsprong is nie God nie, dit is wat Adam gedoen het en die duivel. En God het gekom en gesê, ek kan nou baie technisch raak, maar ek verkond dat hy het gekom en gesterf vir ons, het opgevaar en dit is nou die tydperk van die verkondiging van die woord, so dat Godse gees in elkeen kan kom woon wat het glo, so dat wanneer hy terugkom, dat elkeen in wie die gees van God woon, een verheerlikte lichaam kan ontvang. So ons is miskien nou in een tyd waar ons nog steeds in een gedeeltelik gebroke wereld lewe, maar Godse doel is dat die gees in elkeen kan kom wat hierdie woord hoor, so dat wanneer hy terugkom, ons verheerlik kan wees. En die hel toe gaan nie. Nie omdat God jou hel toe straf nie, maar omdat mense die offer verwerp. Kom ek sê vir jou so, die laaste manier om het te verduidelik is, sê jy is in die see en jy is bezig om te verdrink. Hy water is 10 graden Celsius, jy is al buiten in die see, jy is al blauw verkleim. En dan kom een reddingsboeikie. En hulle sien jy is daar en hulle jaag met hulle 200 hoorspelers so vinnig as het hulle kan om by jou te kom om jou te red. En hulle gryp jou in die hand om jou uit te tel. En jy slaan die hand van die levensredder, en jy sê vir hom, los my, ek sal self kan toe swem. As jy dood gaan, wie se skuld is dit? Is dit die levensredder wat vir jou kwaad is, of die jouself, of bring het oor jouself? Bring het oor jouself. God het ons lief. Amen.